Goeiemôre Graad 9. Ons kyk vandag dan na die reguitlyn grafiek en spesifiek dan na die kartesiese vlak, definisie versameling, waarde versameling en ons gaan kyk hoe dit dan nou werk. Heel eerste moet jy die funksie se definisie ken. Vir elke x waarde is daar net een y waarde. Ons gaan 'n bietjie later kyk na verskillende grafieke en wanneer dit dan funksies is of nie. Dan het ons 'n x en 'n y, dit word genoem 'n geordende getallepaar, waar die x dan nou die x-koördinaat is op die geordende getallepaar en dit word ook die onafhanklike veranderlike genoem. Dit beteken jy gaan altyd vir x verander en dan gaan y bereken word uit x uit en daarom noem ons die y-koördinaat die afhanklike veranderlike en dit beteken dan ook dat en jou y altyd afhang van x en jy moet onthou x staan altyd eerste en y is altyd tweede in jou koördinaatvorm of in jou geordende getallepaar dan nou. Punte word op 'n assestelsel voorgestel en hierdie assestelsel word 'n kartesiese vlak genoem. Hierdie kartesiese vlak van jou word verdeel deur die assestelsel in 4 dele. So ek het met ander woorde 'n as wat so loop, 'n vertikale as en dan het ons ook 'n horisontale as. Die vertikale as word genoem die y-as en die horisontale as word genoem die x of dan nou die x-as. En dan het ons hier in die middel waar die twee asse mekaar kruis, daar kry ons wat ons noem die oorsprong. Nou hierdie twee asse wat ons hier kry, deel nou ons kartesiese vlak, dis die vlak waarop ons teken, deel hy in 4 dele en ons noem dit 4 kwadrante. Hier waar x en y albei positief is, kry ons die eerste kwadrant. As die x negatief is en die y is positief, kry ons die tweede kwadrant. As albei x en y negatief is, praat ons van die derde kwadrant. En as x positief is en y is negatief, dan het ons die vierde kwadrant. Definisieversameling is al die x-koördinate van 'n versameling en die waardeversameling is weer al die y-koördinate van die versameling. Nou ons gaan nou die volgende voorbeeld saam doen. Ons gaan dan die punte plot op die kartesiese vlak, al die punte wat ek hier vir jou gee. Uit hulle uit gaan ons dan ons definisieversameling neerskryf, wat beteken is net al die x-e. Dan gaan ons ook die waardeversameling neerskryf, al die y's en dan gaan ons ook sê in watter kwadrant elkeen van die punte voorkom. Goed, so daar is my assestelsel. Kom ons gaan plot die punt min 3, 4. Dit beteken my x-waarde is min 3 en my y is 4. So reg oor min 3 op die x-as en 4 op die y-as. Daar gaan ek my eerste punt maak. Dit is dan punt A. Dan gaan ek punt B, B stip. Dit is 1 min 3. So reg oor 1 op die x-as en minus 3 op die y-as. Daar so kry ek vir punt B. Punt C is min 2 op die x en 1 op die y. So hy sal daar so sit. Dan my vierde punt is 3, 3, dis 3 op die x-as en 3 op die y-as, so dit kom daar by daai punt. Dan E is min 2, min 5, so min 2 op die x-as en min 5 op die y-as. Dan die volgende eentjie is min 3, 0, dit beteken min 3 op die x-as en 0 op die y-as, so hy sit op die x-as by min 3. En dan hierdie ene 0, 4, hy sit dan daar by 4 op die y-as en 0 op die x-as, dit beteken op die y-as sit hy daar by 4. Goed, ons gaan dan volgende die definisieversameling van hierdie punte neerskryf. So my definisieversameling is min 3, 1, min 2, 3. Ons gaan nie weer 'n keer min 2 skryf nie, want ons het hom klaar. Ons gaan ook nie weer 'n keer min 3 skryf nie, want ons het hom al geskryf. En dan 0. So jy skryf al die verskillende x-waardes een keer neer. Jy gaan nooit die herhaalde x-waardes weer 'n keer neerskryf nie, net eenmaal. Die waardeversameling is die 4, die min 3, die 1, die 3, die min 5, die 0 en die 4 en hulle is allemaal verskillend van mekaar en daarom gaan jy hulle allemaal neerskryf. Dan volgende moet ons kyk om wat die kwadrant lê elkeen van die punte. So kom ons begin by punt A. Punt A is my eerste punt en hy lê in hierdie kwadrant en dit is dan in die tweede kwadrant. Punt B se x is positief en die y is negatief. So hy is in die vierde kwadrant.
Punt C se x is negatief en die y is positief, so hy lê weer hierso in die tweede kwadrant. Punt D is x en y positief, so dis in die eerste kwadrant. By E is albei negatief, dit is met ander woorde in die derde kwadrant. Hierdie een lê op die x-as en punt G lê op die y-as. Nou in jou pink laer sal jy drie werkkaarte kry, werkkaart 1, 2 en 3. Werkkaart 1 en 2 is waar jy die verskillende punte net gaan stip, soos wat ek het vir jou in die klas gaan wys, en dan werkkaart 3 in jou pink laer is die een wat net na hulle volg en daar gaan jy vir my nommer 1, 2 en dan 6 tot 11 op daardie werkkaart doen.